Welkom by ons gids oor die voorbereiding van 'n projekomvangdokument. Hierdie noodsaaklike hulpmiddel help definieer en bestuur die grense en lewerbare doelwitte van 'n projek en verseker dat alle belanghebbendes die projek se doelwitte en beperkings verstaan. 'n Projekomvangdokument begin met 'n duidelike omvangsverklaring. Dit sluit die projek se doelwitte in, gee besonderhede oor wat die projek beoog om te bereik en lys die spesifieke lewerbare of uitsette wat die projek sal lewer. Die omvangsbeskrywing verskaf 'n gedetailleerde werksontleding wat die betrokke take en aktiwiteite uiteensit. Dit spesifiseer insluitings en uitsluitings om verwagtinge te bestuur en omvangskruip te voorkom, wat duidelikheid vir alle belanghebbendes verseker. Dit is van kardinale belang om die behoeftes van belanghebbendes te dokumenteer. Die omvangsdokument moet die tegniese en funksionele vereistes insluit wat nodig is vir die sukses van die projek en verseker dat aan alle verwagtinge van belanghebbendes voldoen word en dit in lyn is met die projek se doelwitte. Aannames en beperkings is noodsaaklike komponente. Die lys van aannames wat die projekomvang kan beïnvloed en die identifisering van beperkings soos begroting of sperdatums help om potensiële uitdagings effektief te bestuur. Die afdeling oor goedkeuring en beheer beskryf die proses vir die hersiening en goedkeuring van die omvangdokument. Dit beskryf ook hoe om veranderinge aan die projekomvang te hanteer, wat noodsaaklik is vir die bestuur van omvangskruip. Ten slotte, 'n goed voorbereide projekomvangdokument bring alle partye in lyn deur doelwitte, lewerbare items en grense duidelik te definieer. Dit spreek die vereistes en beperkings van belanghebbendes aan en bied 'n basis vir die bestuur en beheer van die projekomvang. Dankie vir die kyk.